Jy weet, ons dink baie aan die take wat ons elke dag doen. Tik op 'n sleutelbord, werk met gereedskap of selfs wanneer ons sport speel. En ja, ons fokus gewoonlik op die dinge wat ons kan voel, né? Die spierpyn, daai seer gewrigte. Maar wat as ek vir jou sê daar so 'n onsigbare besiger aan die gebeur, iets diep binne in jou are wat dalk baie ernstiger is as wat jy dink. Kom ons kyk 'n bietjie dieper hierna. En moet jouself nie vloos nie. Hierdie is regtig nie sommer net klein pyne en skete nie. Kyk bietjie hierna. Volgens die Amerikaanse Buro vir Arbeidsstatistiek is mense met hierdie tipe beserings dikwels langer van die werk af as met enige ander werkverwante beserings. Dis 'n ernstige saak wat mense se lewensbestaan direk raak. So, die groot vraag is, hoe presies gebeur hierdie skade? Wel, kom ons duik in die twee hoofoorsake in. Die aktiwiteite wat ons elke dag doen, sonder om te besef watter skade ons aan ons bloedvate aanrig. Dis eintlik nogal fascinerend, maar ook 'n bietjie onrusbarend. Goed, die eerste een staan bekend as hand-arm-vibrasie-sindroom, of sommer net HWS. Stel jou voor jy werk heeldag met 'n kragtige, vibrerende stuk gereedskap. Dink aan 'n jackhammer, 'n industriële slyper of selfs 'n kettingsaag. Daai intense vibrasies, hulle skud nie net jou hande nie. Nee, hulle beweeg diep in jou arms in en begin stadig maar seker die delikate voering van jou bloedvate beskadig. En glo dit of nie, hierdie is gaan 'n nuwe probleem nie. Kykie, reeds in 1911 het Italiaanse myners gekla oor 'n vreemde toestand wat hulle dooie vinger genoem het. Teen 1918 het dokters die kolletjies begin verbind met die vibrerende ligdrukbare wat klipkappers gebruik het. Wat regtig verstommend is dat dit nog tot 1975 geneem het voor dit amptelik as 'n mediese sindroom erken is. Kom, wees eerlik. Het jy al ooit jou handpalm gebruik om iets vinnig in plek te kap? Miskien 'n spyker wat uitsteek of 'n deksel wat vassit. Ja, ons doen dit almal. Maar wat as daai eenvoudige, skynbaar onskadelike aksie eintlik 'n ernstige probleem in jou bloedvate veroorsaak? Dit bring ons by iets wat hypotenaar-hamer-sindroom genoem word. En die meganisme, wel dis presies soos dit klink. Jou handpalm is die hamer. Diep binne in jou hand, naby jou pinkie, is daar 'n klein beentjie wat soos 'n aambeeld optree. Die probleem? Jou ulnare slagaar, 'n belangrike bloedvat, lê presies tussenin. So elke keer as jy jou hand gebruik om te slaan, word daardie slagaar letterlik vergrys. En oor tyd doen hierdie herhaalde trauma ernstige skade. Die wand van die slagaar word beskadig. Dit raak dikker en dit vervorm. Die mediese literatuur beskryf dit as 'n kurktrekker-konfigurasie. Kan jy dit indink? Dis dan geen wonder dat die bloedvloei na jou vingers heeltemal ontwrig word nie. Goed, dit klink alles nogal erg. Maar hoe weet jy of jy dalk in die gevaarsone is? Jou liggaam is eintlik redelik goed daarmee om vir jou waarskuwingstekens te stuur. Die groot vraag is net, luister jy? So, een van die algemeenste tekens is iets wat Raynaud's fenomeen genoem word, of partykeer sommer net witvinger. Stel jou dit voor, jy stap uit in die koue en skielik word een of meer van jou vingers spierwit, asof al die bloed net uit hulle verdwyn het. Hulle voel dood, gevoelloos. Dit kan tot 'n uur lank aanhou. En wanneer die bloed uiteindelik terugvloei, is dit nie 'n verligting nie. Nee, dis 'n intense, brandende, pynlike rooiheid. En die skrikwekkende deel is dat dit progressief is. Met ander woorde, dit word erger met tyd. Hierdie skaal wys ons presies hoe. Heel aan die begin, en stadium 1, is dit dalk net 'n aanval so nou en dan, en dit affekteer net jou vingerpunte. Maar as jy niks daaraan doen nie, beweeg dit na stadium 2 en 3, waar die aanvalle meer gereeld word en groter dele van jou vingers affekteer. Teen stadium 4, wel, dan praat ons van 'n baie ernstige toestand met konstante simptome en selfs vel wat begin verander. Dis 'n pad wat jy regtig nie wil afstap nie. Nou dink jy dalk, wel ek werk nie met 'n jackhammer nie, so ek is veilig. Nie so vinnig nie. Dit blyk dat hierdie probleem glad nie net beperk is tot mense in konstruksie of fabrieke nie. Selfs topatlete, mense wat in piek fisiese toestand is, loop 'n groot risiko. En die vergelyking is eintlik baie duidelik. Of jy nou 'n werktuigkundige is wat heeldag met 'n moersleutel werk en of jy 'n bofbalvanger is wat 'n bal teen 150 km/h vang, die onderliggende meganisme is presies dieselfde. Herhalende trauma aan daardie fyn bloedvate in jou hande en arms. Die aktiwiteit mag verskil, maar die skade lyk baie dieselfde. En die lys van sportsoorte wat hierdie probleem kan veroorsaak, is nogal verbasend. Sekerlik, jy sou dink aan goed soos bofbal, handbal en karate. Maar golf, gewig optel, selfs swem,
Dit wys jou net dat enige aktiwiteit met herhalende, kragtige bewegings van die arms die potensiaal het om hierdie soort onsigbare skade aan te rig. Goed, ek weet dis baie inligting en dit kan 'n bietjie oorweldigend voel. Maar hier's die goeie nuus. Jy is nie magteloos nie. Daar is praktiese, konkrete stappe wat jy kan neem om jouself te beskerm. So kom ons praat oor oplossings. En hier is die enkele belangrikste ding om te onthou. Voorkoming is baie meer effektief as behandeling. Sodra hierdie skade aan jou bloedvate aangerig is, kan dit ongelooflik moeilik wees om dit om te keer. So die slimste ding wat jy kan doen, is om te keer dat dit ooit in die eerste plek gebeur. So wat kan jy doen? Dit kom neer op 3 eenvoudige dinge. Eerstens, beskerm jouself. As jy met vibrerende toerusting werk, dra anti-vibrasiehandskoene. Tweedens, bestuur jou tyd. Neem gereelde pauses. Moenie vir ure aan een dieselfde herhalende taak doen nie. En derdens, en hierdie een is groot, hou op rook. Rook is reeds vreeslik sleg vir jou bloedvate. Dit maak hulle nouer. As jy reeds met hierdie soort besiging sukkel, maak rook dit eksponensieel erger. So ons eindig met hierdie gedagte. Of dit nou 'n effense tinteling is, of gevoelloosheid, of daardie vingers wat wit word in die koue. Jou hande kommunikeer met jou. Hulle vertel die storie van die werk wat hulle doen en die stres waaronder hulle is. Die vraag is, gee jy aandag? Want om na daardie vroeë seine te luister, dis die beste verdediging wat jy het.